Awe, die is Brieke op Lirieke. Ek is Keister Blik, die greatest reactor of all time. Welkom by Brieke op Lirieke. As dit jou eerste keer is, as jy reeds hier was, welkom terug. Welcome back, man. Please feel free to subscribe. You ons klik net subscribe by ons. Al wat jy hoef te doen. Klik subscribe, become part of the Brieke Ritte familie. Dis al wat jy moet doen. Ons is op pad na 7.500 toe, né? Ons amper daar. Dankie vir julle support en dankie vir die liefde, né? En dankie dat julle my push. Nee, los my. Radio Eerste Rivier, Radio Eerste Rivier, die nommer 1 online radiostasie. Julle weet mos, né? Ek besef ek praat net saam met my mense en ek sê vir hulle, weet jy net, ons artists, maar ons artists. Ek kyk die nominees vir die Public Health Awards. En ek besef dat vir ons artists se music speel is op die radio nie. Né? En baie van hulle doen goed sonder radio play. As jy die klongen se playlist sien op YouTube, ons artist op as jy die playlist kyk op die DSP's, veral Spotify, ons artists se music, die speaker boxies, op hulle phones, ons artists se music sonder radio. Né? En ek is baie trots. En ek is trots op ons artists. Né? Baie trots. So stuur hom hier na Radio Eerste Rivier toe. It is much, much needed at the radio station. Radio play is still important. Even though it's getting less and less, it's still important. Ek wil nou nies. Maar weet nie wanneer gaan dit kom nie. Bless me. Vandag react ons op Miss Claire en The Beloved CPT. Die The Beloved is 'n bra van Mitchells Plain. Ek dink hy is Mitchells Plain, want ek sien sy video's gewoonlik in Mitchells Plain in. Maar wat baie dagger. Daar is altyd daggekop in sy video's. Hy en Lucky Laxman, hulle paar keer collab. Maar vandag collab hy saam met Miss Claire. Wie se song is nou die? Miss gaan met Miss Claire. Miss Claire is al die pad van Stellenbosch, né? Miss Claire en Prizzy M. Hulle is 'n duo, né? Baie, die dames sing baie baie mooi. En producer Mitchell Beats, Mitchell Beats is van Mitchell, ag, Mitchell Plain. Hy is van Oudtshoorn, né? Right. Weet jy wat ek het nou die dag laas week toe maak ek 'n post op Facebook, toe sê ek besef ek sê altyd van waar die artist is. Ek het nooit gebesef dat ek dit doen nie. Tot ek het gedaan gedink het of ek besef dat ek praat altyd van waar die artist is so. Miss Claire is van Stellenbosch en The Beloved is van Mitchells Plain, seker ek kan onthou. Nou. Right, ons hoor wat sê die twee, né? Love Yourself. Het about 'n week gelede gedrop. Ons hoor wat sê die twee. Ek like mos die tipe goed, man. Ek het nog nooit nou wat ek aan dink. The Beloved, Miss Claire, hoe nou het hulle geconnect? Mitchell, This beat Mitchell. fire. You gotta look at me, bro. Oh, sorry. This beat fire. Love yourself. Go love yourself. Oh, die man is sommer aan hy Jill Scott. Hy Jill Scott tipe vibes, né? Nou, ek is maar hy Jill Scott, Erykah Badu goede. Love yourself. Go love yourself. 'Cause no one will. Even life can hit you hard. Love yourself. Go love yourself. 'Cause no one will. Even life can hit you hard. Moet vir jouself ook lief is. Jy moet vir jouself ook lief is, né? Want die lief is hard hier buite kan. En jy nie self lief het nie. Nou nie self love soos selfie nie. Self love soos in jy is lief vir jouself as 'n mens. Nee, hy liefde van selfie nie. No one will. Even life can hit you hard. Yeah, was op 'n journey wat my moeg gemaak het. En die rejection wat so hard gepraat het. Soek buite liefde wat nog nooit bestaan het. Die hakkiesdraad om my hart wat my liewe jou gemaak het. Ey. O, hakkiesdraad om my hart. Is nie dit maklik om by jou hart uit te kom nie, meneer. Staan jy nou? Die liefde het lewe het haar hart gemaak. Soek buite liefde wat nog nooit bestaan het. Soek buite liefde wat nog nooit bestaan het nie. Die hakkiesdraad om my hart wat my liewe jou gemaak het. Ey. So wat ek moes nou eintlik wil sê. Het maak nie saak van die goedheid en care. Soos mense move met al die disrespect. Nou klap die selfe mense hand in lyn van much respect. I said, breathe, hold on. Dis love die transition van 'n rap en hier rap die kind, my bro. Nice, Miss Clay. In die van die rap, in die sing, en daai neo soul goedes. Julle mense hand in lyn van much respect. I said, breathe, hold on. The sun don't make kans om te shine. And I'm stronger than before. And I believe if it's from God, it will protect my peace. Just trust yourself, love yourself. Go love yourself. 'Cause no one will. Even life can hit you hard. Love yourself. Go love yourself. 'Cause no one will. Even life can hit you hard. Sake raak klein dat jy jou vriende kan tel. Worry oor my, jy moet worry oor jouself. Staan op my eie, as jy nie wil staan nie. Lief vir myself, sien my wat kan jy nie verstaan nie. I don't need your love, boeta. Kry my liefde by my tannie. Focus on yourself, boeta. Wat kan jy nie verstaan nie? Yo, wat kan jy nie verstaan nie? My oupa is nou 76 en ek wonder as hy happy is. Trane in my oë as hy praat van hoe die lewe is. Ek wonder as my ouma proud is. Wonder as my ouma proud is. My ma is my alles en ek depend op haar. Sy het my gewys wat die lewe is sonder my pa. Jy moet dink, boeta, jy meet fake mense hier en daar. Die vraag is, wanneer gaan jy lief is vir jouself? Daai laat 'n man nou dink, nee. Daai laat 'n man nou dink. Anyway, die man gee 'n bietjie van sy history. Dat hy so 'n pa groot geraak het. Hy wonder of sy oupa happy is, né? En nou, wat dink sy ouma van die situasie? Maar wat hy wel kan sê, is dat sy ma die een is wat vir hom gedra het, want sy pa was nie daar nie. Jy moet dink, boeta, jy meet fake mense hier en daar. Die vraag is, wanneer gaan jy lief is vir jouself? Love yourself. Go love yourself. Nee, dat boeta. Dink No oor dit. one will. No one will. Even life can hit you hard. Love yourself. Go love yourself. 'Cause no one will. Even life can hit you hard. Begin doen het vir jouself. Die rots wat sy vat vir jouself. As jy val, just get up en bly glo. Kom sterker moet sy move. Begin doen het vir jouself. Die rots wat sy vat vir jouself. As jy val, just get up en bly glo. Kom sterker moet jy move. Ooh. Miss Clay. Sterker moet jy move. Ooh. Ah man. Mitchell, ja, jou beat is mooi, bro. Die is nou 'n mooi combo. Mitchell Beats, Miss Clay en Die Beloved. Die is net vir my dis net 'n something nice to vibe with, né? Ek voel net hy neo soul wat Miss Clay bring. Daai bra bring 'n ander estetiek op. Die Beloved sit net nog net 'n layer op die nice beat van Mitchell Beats. Ouens, fam, Miss Clay, inbox, DM, los die autotune sangery van julle. Feature met die dame, né? En sy het 'n partner wat saam met dan nog wat net so lekker saam met haar sing. Ek is 'n groot fan van daai twee. Miss Clay en Prissy M. Hulle is 'n duo. Feature ons het singers, ouens, man, en los die autotune sangery van julle. Die is nice. I love it. This definitely going onto my playlist, né? Love yourself. Not self-love, a difference. Mr. Your beat is nice, né? This is nice. Daar is dit vir dit breek op die Keister plek met die reaction op Love Yourself, The Beloved, CPT, Miss Claire and Mitchell Beats. Stay black.